stuff, we're all merk bid. En is iets wat heeltemal, as ek die Engels kan gebruik, undervalued is. Dis snaaks hoe ons hulp soek op allerhande plekke, maar die plek waar ons moet begin is hier om te bid. Ek en jy moet ons krissise na die Here toe vat. Dis die beginpunt. Jakobus 5 vers 13 sê, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy? Hy moet bid. So as ek en jy, ons moet nie net bid, want hy mense bid net wanneer hulle deur 'n krisis tyd gaan. Dis nie wat ons moet doen nie. Ons moet 'n lewe van gebed lewe. Ons want gebed is wanneer ek met die Here interaksie het en naby die Here is en wanneer ek die Here se nabyheid beleef. Baie mense beleef die Here ver want hulle spandeer nie tyd in gebed nie. So ek en jy moet wanneer ons veral wanneer ons swaar kry, moet ons bid. Hoe's daai vir 'n vriendelike gesig? Net dat julle weet dat wat ek nou gaan sê is nie wetenskaplik korrek nie sover ek verstaan. So nommer 1 is volstryse kan nie glimlag nie sover ek verstaan. So moenie daai gesig vertrou nie. Daai is vir niks so vriendelik. Hy lyk eintlik gevaarlik as ek nou so kyk. En nommer 2 is ek verstaan volstryse steek nie werklik hulle koppe in die grond nie. So dis maar net 'n idiomatiese uitdrukking. Joe, nou praat ek maar Afrikaans. Daar's twee foute wat ons maak wanneer ons deur krisisse gaan. Die eerste fout wat ons maak is ons maak soos die spreekwoordelike volstruis. Wat doen volstruise? Druk hulle kop in hulle grond. So met ander woorde, ek gaan in ontkenninge. Dis nie so nie. En ek weet van baie mense wanneer 'n krisis kom, dan dink hulle as hulle lank genoeg die krisis gaan ignoreer, gaan die probleem weggaan. Wie van julle doen dit baie keer? Ek hoop as ek lank genoeg onder die bed wegkyk, is dit al weg? En baie probleme, baie keer werk dit. Baie keer gaan krisisse weg, hulle gaan self oor, storms gaan baie keer van self oor. Maar baie storms gaan nie oor nie. En as ek dit gaan ignoreer, as ek in ontkenning gaan ingaan, gaan die probleem waarskynlik erger word. Het julle dit al so beleef? Dat baie probleme, hoe langer ek dit los, hoe morsig geraak het, hoe tyer raak dit en jy weet soos byvoorbeeld as jy nou jou kos klaar gebrand het, help het nie om die kos net daar te los op die warm plaat nie. Jy moet een of ander tyd gaan. As jy het gaan los, raak het erger. En later dan die huis afbrand, ek weet nie. Maar, so dis die een probleem, is mense gaan in ontkenning. En die tweede groot probleem is, hulle gaan in 'n paniek in. Hulle gaan in totale angst in. Wie van julle val in die kant? Jy doen nie niks nie. Jy paniek asof paniek kan help. Wie van julle is paniker? Ek wil kyk, waar is ons paniker? So, jy paniek, wat gaan ek nou doen? Die lewe val uit mekaar uit. Die van julle, wat ek is meer geneig om te paniek. Ek is soos, en weet julle wat doen ek, as iets skeefloop, dan denk ek, alles gaan skeefloop. As een ding skeefloop, vir een of ander rede is my kop gewire om te dink, hierdie ding gemaak het al die domino's val. Ek beleef julle dit ook so. Nou is dit in die moeilikheid. Hierdie is die einde van die wêreld. Dis nou Armageddon. Ok, en dit help ook nie. Jy weet so, of jy dit ontken en of jy in paniek kan gaan, nie een van hierdie twee goed help jou regtig nie, is nie konstruktief nie. Dit doen eintlik meer skade aan jou. En ek wonder, jy weet, het jy jou kind gesien worstel met 'n probleem wat eintlik 'n maklike antwoord het, veral as hulle jonger is. En jy weet wat die antwoord is, hulle is nog net nie gereed om die antwoord van jou te vat nie, en hulle hardloop al in die rondte met hulle probleem. En dis nog op 'n baie keer amuserend. Het jy al agter gekom? Dis soos jy sien hierdie kind beleef het. En ek wonder baie keer as die Here ons sien met ons probleempies wat ons mee sit en is ons einde van ons wêreld en ons roep nie hulp vir die Here nie. Ons ken hom nie in ons probleem nie. Ons is heeltemal eenkant en sê: "Here, hierdie probleem is te groot. U kan my nie hiermee help nie. Ek sal self daarmee sit." Maar eintlik maak ek dit net erger. En daarom as ek en jy aksie neem, die eerste aksie wat ek en jy moet neem is om op ons knie te gaan en die probleem voor die Here uit te lê. Want as daar iemand weet wat die oplossing is, as daar iemand weet wat die antwoord is, dan is dit ons God. Want dit het hom nie verras nie. Jou probleem is nie 'n verrassing vir die Here nie. Dis vir jou en my 'n verrassing, maar nie vir hom nie. En daarom kan ek en jy bid. En ons moet bid. Ons moet meer tyd maak om te bid. Daar's 'n Christian rock band, as jy iets soos dit kry in die wêreld. En hulle het 'n liedjie wat sê, "Get on your knees and fight like a man." Is dit nie oulik nie, nê? En ek dink ons moet minder teologie en meer kniologie, het ek eendag gehoor. Ons moet meer tyd op ons knieë spandeer. Ons moet meer tyd na die Here toe gaan en sê, "Here, help vir my. Wys my. Ek weet om te maak of die probleem nie bestaan nie, gaan nie help nie. En om in paniek in te gaan nie help nie. Maar U gaan my help en daarom begin ek by U. Ek bid." Jakobus 1 vers 5. As een van julle se wysheid kort kom, moet hy dit van God bid. En die res van die vers sê, hy sal dit vir jou gee, want hy gee sonder verwyte en sonder voorbehou. Nog 'n vers, Spreuke 3 vers 6 sê, ken hom in alles wat jy doen. Ken die Here. Kan ek jou vra vanoggend, ken jy die Here
in jou levenspad? Ken jy die Here in jou besluite? Is dit nie so dat baie keer sit ons juis in 'n dilemma omdat ek besluite geneem het omdat ek die Here nie in die eerste plek geken het daarin? Al dit ooit beleef? Ja, so kom ons begin by die Here. Maar okay, ons is nou in hierdie situasie. Kom ons gaan na die Here toe in gebed en vra die Here om ons te help en wysheid te gee.